Pieter, Jan, kyk, ek het ons eers geleer vir predikant. En toe ek so 14 dae op kweekskool is, toe sien ek hulle gaan my skors, toe loop ek maar van sel. En, maar nou in hierdie jong tyd, hulle het nou weer ingestel. Kry jy nou daar, met die ontgroening, dat so senior het ons altyd een junior. Nou roep hulle hierdie junior een hol. Nou, dis nou daar die da. Dis nou daar die da, maar hy is weer vandag ook terug. Is hy nou een hol weer? Maar nou is hy weer. En dan, dit is nie net die een hol wat hy het nie, hy het altyd so'n paar holle rondom. En uit hierdie paar holle, waar te hoog hol later aangewees. En nou is dit die hoofhol se werk, maar dit is altyd een admissiestudent, jy weet. As jy nou so nie daar kom, maar jy ook die wit taai aansit, jy weet, jy wil ons nou een dag siele bekeer, dan moet jy nou al jou voorberei. En nou is daar van die seniors het nou die klompie holle by mekaar gemaakt. Nou moet daar geloop vlees gebraai word. Maar nou die holle moet so op die achterkant bly. Net die vuur altyd kom maak en laat hy aangaan. En dan as hulle nou iets wil drink, dan moet jy nou gooi. Dis nou die hol gooi nou weer vir die ou meneer. Die vir die ou meneer. En nou is het nou, hulle het nou geld al op hy stadium, maar die holle het nou nie, jy weet, hulle is ons nou nog arm. Nou is het hierdie 6 man kanne. Maar nou slik jy ook maar skelm om die kouwe af te weer hier sal maar dan roep hulle. Maar nou is daar een senior wat niemand van hou nie. Dit is nou hierdie ou meneer wat jy sê. Nou die holle geskink en hulle het geskink en die manne het gedrink en gedrink. Maar die vuur is anhou gemaakt en gemaakt. Maar die manne kom nie tot eet nie. Die holle kan nou nie kom braai, dat hulle kan eet nie. En later besluit die seniors nie, maar hulle gaan self braai. Nou moet die holle vir hulle spitte, daar hy die bome uitmaak. En intussen raak die ou wat niemand van hou nie, heel onbekwaam. En hy stort daar in die, maar nou lê hy daar. Nou lê hy daar in die kouwe. Nou word die holle geroep, en vat nou hierdie ou man en lê hem hier langs die vuur. Nou lê hy hier langs die vuur. En nou begin een braai hierdie ou manne. Hulle het nou nie saak met hierdie man wat hier nou dwars lê nie. Maar met hulle is toe ook al op pad om onbekwaam te raak. Nou as hy nou die wars hier in het, dan braai hy hom nou daar. En as hy hom terugbring, dan glip hy af en val hy in die koole. En vat hy hierdie man wat hier lê sy hand, dan krap hy daar die wars daar uit. En die ander dag is hierdie man vol blase en hy kan nie verstaan waar vandaan die blase kom. Hy sê, ek weet ek het aan my motorkar gewerkt, maar ek het nooit aan die warm exhaust gepakt, maar my handen is vol blase.